Oh, he sounds like a brawl paddock. Nou, skop jy terwyl jy af is. By die bewusmaking en behandeling van Dawie se boutkwadraat kwadrante. En hou vir Dawie op sy plek. David, wat 'n diva. Kom ons hoor eers wat se ekonomiese nuus het hy vandag vir ons. Dawie, moet nooit tussen my en die kamera kom nie, nooit. Hier is jou lyf.